Môre sê woensdagoggend. Groet jou hier uit Dullstroom en ons het laas nag in 'n lieflike plekkie oornag in Zaku gastehuis. Vanaf ons hier gekom het, het ek en Mariaan iets beleef, 'n huis weg van die huis. En 'n persoon in die persoon van Laurens wat regtig waar so gefokus is op mense en hulle behoeftes dat hy regtig vir ons dit het tuiste gemaak het. Vanoggend vroeg hier buite begin rondloop en ek het hierdie gesien wat in die straat is. Hulle het 'n boorgat binne in die erf. Maar hier sien ons dat die boorgat verleng is en dat hier buite 'n kraan is. Water is vir almal. 'n Klein dorpie het sekere nadele en water kan soms een van hulle wees. Verlede week was weer 'n week wat Dullstroom nie water gehad het nie, en dan weer die inwoners. Hier is iemand wat sê, ek gebruik boorgatwater, ek hou dit nie vir myself nie, ek deel dit met die gemeenskap. Jy is welkom om enige tyd hier te stop en jy kan jou houer vol water maak by ons boorgat. Nou, elkeen van ons het die spreekwoordelike boorgat in ons lewe. Dis daardie kenmerk, daardie eienskap wat niemand anders het nie, wat anders soms nodig het. En ja, hulle kon 'n keuse gemaak het en gesê, dis ons boorgat, hy is agter tralies, hy is veilig, hy gaan niemand daar toelaat nie. Maar hulle het juist 'n ander keuse gemaak, om 'n pyp aan te lê, na buite, na die straat toe waar almal vrye toegang het, en om daar 'n kraan te sit, en om daar te sê, weet jy, hier het jy toegang, hier kan jy van die water kry. En soms doen ek en jy dit ook, met dit wat die Here vir ons gee, daai unieke eienskap wat ander nodig het, soos vriendelikheid, die gawe om mense tuis te laat voel. Dit wat Laurens het. En hy het 'n keuse gemaak, hy hou dit nie vir homself, agter die tralies van sy eie lewe nie. Hy deel dit met gaste, vreemdelinge. En wat gebeur in die proses, voel ons thuis, is dit vir ons 'n ongelooflike lekker ervaring. Galasiërs 6 vers 2 sê die volgende: dra mekaar se laste, sodat die liefde, die teenwoordigheid van Christus 'n realiteit in die wêreld rondom ons kan wees. En iets daarvan sien ek hier raak, 'n gesindheid van kom ons help mekaar se laste dra. En wat is die ervaring van die een wat daarby baat vind? Ervaar 'n stukkie van die liefde van die Here. En ek dink dis die uitdaging vir my en jou. Om te sê, Here, dankie dat U my gemaak het soos ek is. Dankie vir die gawes wat ek het. Of dit gasvryheid is, of dit vriendelikheid is, of dit handvaardigheid is. Maak nie saak wat dit is nie. Ek is dalk 'n spesialis van een of ander aard. Maar iewers het die wêreld my nodig en ek kan 'n doelbewuste keuse maak. Ek kan sê ek hou dit agter die tralies van my persoonlike lewe, toeganklik vir niemand nie, of ek kan daai stap neem om te sê ek plaas dit buite myself. Ek gaan die laste van ander help dra sodat die liefde van die Here Jesus in hierdie wêreld 'n werklikheid kan word. Here, baie dankie. Elkeen van ons het die wonderlike vermoë om 'n stukkie boorgat in ons eie menswees te hê wat U vir ons gegee het, soos U ons gemaak het, waarby ander kan baat, Here. Maar dit vra doelbewuste keuse om dit daar buite in die openbare domein te plaas waar ander daarby kan baat vind. Lei ons deur die Gees daarin. Amen. Ja, die week wat voor lê gaan dalk 'n harde week wees. Ek dink dis teen ons natuur om dit wat ons het, dit wat ons kosbaar ag, sommer net daar buite te plaas en te sê dis tot beskikking van ander. So kom ek en jy gaan kyk eers in ons eie lewe, wat het ons wat daar buite vir ander iets kan beteken. Kom ons neem dan die besluit. Ek gaan dit begin plaas daar buite sodat die liefde van die Here op die manier in ons ou gebroke wêreld kan gestalte vind. Ek groet jou. Tot ziens.